Ons lees vanoggend uit Kolossense 2 vanaf vers 6 tot 8 en soos ek gesê het, die tema is kultuur. Dewald gaan dit veel op die skerm ook sit. Ek lees uit die nuwe direkte vertaling. Aangesien julle dus Christus Jesus, die Here aangeneem het, bly leef in hom, is julle gewortel en in hom word julle opgebou en versterk in die geloof soos julle geleer is, terwyl julle oorvloedig is in dankbaarheid. Pas op dat niemand julle meervloer deur 'n filosofie en leebedreery wat gegrond is op menslike tradisie en teorieë oor die kosmiese elemente en nie op Christus nie. Lees net dan. Soos julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, leef in verbondenheid met hom. Ons leef in interessante tye. En ek dink met die xenofobie wat nou op 'n spits gedryf word, en dis nie net in ons land nie, dis wêreldwyd. Besef ons leef in 'n tyd waar daar baie gepraat word oor identiteit. Wie is ek? Waar hoort ek? Wat maak my uniek? En gewoonlik antwoord ons deur te praat oor ons familie, taal, kultuur en geskiedenis. Daar is niks verkeerd daarmee om jou so te definieer nie. En ons weet vir 'n feit dat God ons nie almal dieselfde gemaak het nie. Ons het verskillende tale, verskillende gebruike, verskillende tradisies, verskillende geskiedenisse. En dit is interessant nogal deel van God se rykdom van sy skepping. Maar eintlik vra die woord vir ons vanoggend hier 'n dieper vraag. Wie regeer jou lewe? Nie wat is jou kultuur nie, maar wie is jou koning? Daar's 'n groot verskil om 'n kultuur te hê of om deur jou kultuur regeer te word. En baie mense val in hierdie struik dat hulle word deur hul kultuur regeer. En Paulus skryf aan hierdie gelowiges in Kolossense wat nie besig was om Jesus te verwerp nie, maar hulle wou goed by Jesus byvoeg. 'n bietjie van Christus, 'n bietjie tradisie, 'n bietjie menslike wysheid, 'n bietjie van die wêreld. En dan sê Paulus, pas op dat niemand julle as buit wegvoer nie. Met ander woorde, moet dat niks en niemand die plek inneem wat net aan Jesus Christus behoort nie. Paulus skryf soos julle Christus Jesus as Here aangeneem het. En dit is nogal interessant, hy sê nie Christus Jesus is verlosser nie. Hy sê Christus Jesus as Here. Jy sien, ons hou daarvan om oor Jesus te praat as die redder. En dit is natuurlik waar. Maar die belangrikste is, die Bybel leer ons dat Jesus eintlik die Here is. En as hy die Here is, beteken dit hy het regeer, hy het gesag, hy bepaal die koers van ons lewens. En daarom beteken bekering nie my sondes word vergewe nie. Nee. Bekering beteken ek verander van koning. Voorheen het ek myself gedien, nou dien ek Christus. Voorheen het ek my eie wil gevolg, nou volg ek sy wil. En daarom kan ons onsself eerlik vanoggend afvra. As die Bybel en my kultuur bots, wie wen? Wie gehoorsaam ek? Wanneer die skrif my tradisies uitdaag, wat verdedig ek eerste? Jy sien baie keer sê mense, hulle het Jesus lief, maar iets anders regeer hulle, soos jare terug apartheid.
Jy sien, ons het pas op dat iets anders op die troon sit. En let wel, kultuur is nie ons vyand nie. Die evangelie is nooit teen kultuur nie. Want met Pinkster het God nie al die tale uitgewis nie, inteendeel. Mense uit verskillende volke het nou die evangelie in hulle eie taal gehoor. Daarom respekteer God kulture. Maar hy aanbid hulle nie. En ons kan dit ook nie doen nie. Ja, kultuur help ons om verstaan waar ons vandaan kom, hoe ons groot geword het, wat vir ons belangrik is. Kultuur kan nie bepaal wat reg en verkeerd is nie. Net God kan. Kultuur kan nie bepaal wat die waarheid is nie. Net God se woord kan. Kultuur kan nie ons gewete regeer nie. Net Christus kan. Kultuur is 'n goeie dienaar. Maar dit is 'n verskriklike meester. En daarom moet ons pas op dat tradisie nie belangriker word as die Bybel nie. Ek hoor so baie keer mense sê, ag maar weet jy Tommy, dis is ons dit nog altyd gedoen het. Die vraag is nie hoe lank ons dit al doen nie. Die vraag is, wat sê die Here? In die Fariseërs in Jesus se tyd, die Fariseërs ook verskriklik baie tradisies gehad. Baie daarvan was goed. Maar later het hulle tradisies belangriker geword as liefde en die woord van God. En daarvoor het Jesus hulle gestraf. Is dit moontlik om tradisie te verdedig en ongehoorsaamheid aan Christus te wees? Ongehoorsaam aan Christus? Nee. Ons het daarvoor pas op. Ons moet heel eerste vir Jesus Christus lief hê. Nie tradisies nie. Nie van waar dit kom nie. Ja, ons leef in 'n land met verskillende mense. Ek hoef nie daarop in te gaan nie, verskillende tale, kulture, geskiedenisse. Ons kultuur maak ons nie een nie. Nie ons politiek nie. Nie ons velkleur nie. Nie ons taal nie. Wat ons een maak is Jesus Christus. In Galasiërs sê Paulus, ons is almal een in Christus Jesus. Beteken nie ons verskille verdwyn nie, beteken nie my tradisies verdwyn nie, maar dit beteken ons verskille word nie meer die belangrikste ding nie. Ons diepste identiteit lê nie daarin dat ek 'n blanke Afrikaner of 'n Zulu of 'n Engelsman is nie. Ons identiteit lê daarin dat ek behoort aan Jesus Christus. En dit is waarom die kerk anders as die wêreld moet wees. Die wêreld verdeel mense. Christus verenig mense. Ons hoef nie ons kultuur weg te gooi nie. Ons hoef nie ons geskiedenis te vergeet nie. Ons hoef nie op te hou wat goed en mooi is nie. Maar onthou, kultuur is nie 'n koning nie. Ons tradisie is nie ons Here nie. Ons erfenis is nie ons hoogste gesag nie. Wie alleen is Here? Jesus Christus. En wanneer Jesus Christus in ons lewens regeer, word ware eenheid moontlik. Maar dan buig ons nie voor dieselfde kultuur nie. Ons buig voor dieselfde koning. En daardie koning se naam is Jesus Christus. Amen. Here, help ons om U as koning bo alles te stel.